So vandag gaan ons ketovore en karnivoor happies maak. So wat het jy nodig? Eerste ding is jy het maalvleis nodig. Ek het hierso 2 pakkies maalvleis en dan het jy chili flakes nodig. Ja, jy kan vars chili ook gebruik. Dit is natuurlik vir ketovore en grove peper en knoffelvlokkies. Ek het vars knoffel ook hierso in geval hierdie knoffel nie genoeg is nie. En dan het jy grove pink Himalayan sout nodig. So dis wat jy nodig het. So ons begin met die ketovore happies en ons het een bakkie mince wat ons nou gaan opmeng en ons gooi ons peper, natuurlik grove peper wat fyn gemaak is. En ons het crushed chilies, garlic flakes, nie die poeier nie. Hierdie is nou grove pink Himalayan sout wat ek fyn gemaak het. So ons het nou die chili, crushed chilies, die knoffelvlokkies, die grove peper en die pink sout ingemeng. Nou gaan ons die karnivoor gedeelte doen. En ons gooi net pink sout hierop. En ons meng dit deur. So wat jy doen is jy vat wakspapier en jy rol die maalvleis so plat soos wat jy kan. Jy kan 'n koekroller gebruik. Ek gebruik sommer hierdie koffie houer van my. Hy werk baie lekker. So hy rol hom lekker plat. Wat baie goed werk is as jy 'n wakspapier onder sit en wakspapier bo en dan rol jy en daar kom hy baie mooi uit. So ek het skietnet met gewiggies aan wat bo op die delfsticks lê. En daar's hy. En daar's die ketovore happies.